Okay, hier is 'n blank page. Ek hoop dit is nie wat in jou koppe aangaan nie en dat daar 'n bietjie meer aangaan tussen die linkeroor en die regteroor is hierdie. Dis nou die tweede video wat ons na kyk wat gaan oor IAS 1. Nou, wat is die doelwit van finansiële state? Dit is belangrik dat jy dit weet. Dit is om inligting te verskaf oor die finansiële stand van 'n onderneming, die finansiële prestasie van die onderneming en die kontantvloei van die onderneming. Finansiële stand en die staat van wins van finansiële posisie, finansiële prestasie, staat van wins of verlies en ander omvattende inkomste en natuurlik kontantvloei en die kontantvloei staat. Nou dit inligting te verskaf oor die finansiële stand, finansiële prestasie en die kontantvloei van 'n entiteit. Dan belangrike woorde wat nuttig is vir gebruikers wanneer ekonomiese besluite geneem moet word. Nou, algemene doel finansiële state het ook sekere algemene kenmerke. Nou, ek gaan nou vinnig die kenmerke hardloop en jy met hulle allemaal kan ken en dan gaan ons daaroor praat. Die eerste een is 'n redelike weergawe en voldoening aan IFRS. Nou, redelike weergawe, daar het ons ook van gepraat. Ons het gepraat van redelike weergawe, getroue weergawe, toe ons konseptuele raamwerk gedoen het, so ons gaan daaroor 'n bietjie praat. Die lopende saak beginsel, die toevallingsbasis, daardie beginsel, julle het al daarmee ook te doen gehad, nee. Konsekwente aanbieding, gereeldheid van aanbieding, wesenlikheid en samevoeging, verrekening en vergelykende inligting. So kom ons gaan kyk waaroor gaan elk van hulle. Nou dames en here, hierdie is hierdie ou Spencer 'n groot mate hoe sy opsomming gelyk van IAS 1, aanbieding van finansiële state. Die eerste algemene oorweging is redelike weergawe en voldoening aan die internasionale rekeningkundige verslagdoeningsstandaarde. Nou is die vraag wat ek vra, is 'n redelike weergawe en 'n getroue weergawe een en dieselfde ding? En die antwoord is nee. 'n Redelike weergawe word verkry wanneer ek 'n getroue weergawe het van die transaksies wat plaasgevind het gedurende die jaar en dit reg of getrou weergegee word in die staat, in die finansiële state, maak nie saak na watter een ek kyk nie. So getroue weergawe, as jy nou weer terugdink aan die konseptuele raamwerk, lê dan daar as 'n kwalitatiewe eienskap. So jy moet terugverwys soontoe, jy moet gaan kyk wat sê hulle daar van kwalitatiewe eienskappe en getroue weergawe. En ons sê daardie kwalitatiewe eienskap verseker dan dat transaksies wel 'n redelike weergawe sal wees. Met ander woorde, dit voldoen aan die definisie van die element wat in daardie staat weergegee word, as ook dat aan die erkenningskriteria en die metingskriteria van daardie element. En daaroor kan hy maar in daai staat verskyn indien hy aan daardie definisies en metings erkenningskriteria voldoen. Goed, die tweede beginsel is die lopende saak beginsel. Ons het daaroor ook gepraat, ons die finansiële state word oor die algemeen opgestel op die lopende saak beginsel. En wat is die lopende saak beginsel? Dit is as ons aanvaar dat die onderneming in die afsienbare toekoms wel gaan voortbestaan. Nou met COVID-19 het hierdie lopende saak beginsel ewe skielik baie meer na vore gekom. Jy weet, in die verlede was dit nou maar net eintlik as 'n ouetjie nou regtig begin sukkel uit 'n finansiële oogpunt of 'n maatskappy begin sukkel uit 'n finansiële oogpunt, dan het ons gewonder, moet ons lopende saak of moet ons die teenstelling van lopende saak is natuurlik die likwidasie grondslag, nê? So as daar enige onsekerheid is dat hierdie onderneming in die afsienbare toekoms gaan voortbestaan, dan moet sy finansiële state op die likwidasie grondslag opgestel word. Nou met COVID-19 het 'n klop ondernemings wat in die normale loop van sake, as hulle kon voortgaan om besigheid te doen, geen lopende saak probleme gehad nie. Maar as gevolg van COVID-19, as ek dink veral aan die ondernemings wat in die toerismebedryf 'n onderneming het, of vir die gasvryheidsbedryf, die ouens wat gastehuise het, die ouens wat toeriste as 'n hoofbron van inkomste het. Ene mense, daai arme mense was vir 5 maande lank toegewees hierdie jaar.
Kyk hoe ver kom jy as jy 5 maande lank geen inkomste van enige aard het nie. Maar jou lopende kostes het nie verdwyn nie. Hulle het heel waarskynlik goedlopende uitgawes soos huur nog steeds gehad. Almal kan nie, jy kan nie ewe skielik wegloop van jou gastehuis af nie. So daardie paaiement op die gastehuis moet betaal word. Die bank moet sy 'n paar pond kry. Alhoewel hulle almal aansoek gedoen het vir TERS en dit is hierdie ondersteuning wat die regering gegee het om jou werkers 'n sekere bedrag te betaal. Weet jy wat, baie van die ondernemings het dit nie gekry nie en die ouens wat dit gekry het, het nie die ou se volle salaris gekry nie en baie van hulle het gevoel hulle moet nog die ou help om sy vol om hulle werknemers se volle salarisse uit te betaal. So hierdie arme mense het net uitgawes gehad vir 'n periode van 5 maande met geen inkomste nie. En ewe skielik het die wat nog nie hulle deure gesluit het nie, is op sulke wankelrige bene, veral die wat byvoorbeeld internasionale toerisme gedoen het. En daardie ouens kan nog nie invlieg in Suid-Afrika en nie, hulle kan nog nie kom bly en eet en ry en allerlei dinge doen in Suid-Afrika nie. Met ander woorde, daai ouens is nog steeds op hulle knieë en hulle gaan ook heel waarskynlik nie baie vinnig indien enigsins herstel van hierdie ramp wat hulle getref het nie. So waar ek nou 'n ouditeur is, gaan ek verseker moet gaan kyk of die onderneming wie se finansiële state ek opstel, of ek nie dalk hierdie onderneming op die likwidasiegrondslag moet opstel en nie op die lopende saakbeginsel nie, want skielik gaan die lopende saakbeginsel baie onstabiel raak en dit gaan heel waarskynlik nie die geval wees dat hierdie ouens in 'n afsienbare toekoms weer kan bestaan of nog kan bestaan nie. Wat is die verskil dan tussen syfers wat op die lopende saakbeginsel opgestel is in vergelyking met syfers wat op die likwidasiebeginsel opgestel is? Nou as hierdie likwidasiebeginsel sê my bates word waardeer teen die bedrag wat ek nou kan kry as ek dit nou gaan verkoop. Nou jy weet wat is die menslike natuur, nê? Nee. Sodra ou gedruk word in 'n blik om iets te verkoop, dan is daar 'n bargain en die mense sak op hom toe soos aasvoëls om die bargain op te raap. En daardie bargain is heel waarskynlik teen 'n baie laer waarde as wat daardie bate tans in die boeke staan. Met ander woorde, daai bate, as ek hom gaan minder maak, gaan ek die bate se rekening moet krediteer. So dan sê ek moet iets debiteer. En ek gaan nie daai iets wat ek moet debiteer in die balansstaat of in die staat van finansiële posisie doen nie. Ek gaan daai debiet as 'n uitgawe moet erken in my inkomste staat. So waar gaan ons heen? Wat gebeur met 'n uitgawe? Uitgawe maak verliese. Waar gaan verliese heen? Verliese gaan ekwiteit toe. Wat moet gebeur met my ekwiteit? Dit word of verminder of uitgewis. En as dit uitgewis is, wat gebeur dan? Dan maak ek my deure toe. So, hierdie is baie slegte tye. Die derde algemene oorweging waarop finansiële state gebaseer is, is die toevallingsbasis. Hy sê, wat is die toevallingsbasis nou weer? Die toevallingsbasis sê, items word verantwoord in my boeke, wanneer inkomste verdien word, kan ek dit erken. En wanneer uitgawes aangegaan word, moet ek dit erken. Hy sê, en as inkomste verdien is, het ek nie noodwendig al die geld daarvoor ontvang nie. En as uitgawes aangegaan is, het ek nie noodwendig al die geld betaal vir daardie uitgawe nie. So dit gaan nie oor die kontantvloei nie, dit gaan oor wanneer goed uitgawes of inkomste verdien of aangegaan is. Die kontantvloei staat wat ek vir jou in die eerste video mooi verduidelik is as 'n feit soos 'n koei. As ek R100 het, ek R100, as ek R50 spandeer het, ek R50 oor. So kontantvloei staat gaan nie oor die toevallingsbeginsels nie, dit gaan oor werklike kontant wat ontvang is en werklike kontant wat betaal is. Die vierde algemene oorweging gaan oor konsekwente aanbieding en gereelde aanbieding. Nou kom ons praat eers oor konsekwent. Konsekwent sê as my rekeningkundige beleid hierdie jaar is om voorraad te waardeer op eerste in eerste uit, dan moet ek dit volgende jaar ook op eerste in eerste uit moet waardeer in die jaar daarna, in die jaar daarna, in die jaar daarna ook. Hoekom? Ek kan nie chop and change soos wat dit my pas nie. Want wat gebeur dan met my finansiële state?
ewe skielik kan ek nie meer jare met mekaar vergelyk nie, want die een jaar doen ek dit, en die ander jaar doen ek sis, en so met ander woorde, so is nou iets wat in die liggaam, God of Gees weet, wat die duivel gaan aan, by hierdie ouse state nie. So jy kan niks met niks vergelyk nie, jy kan geen verhoudings daar uithaal nie, maar jy weet nie eers binnen in die organisasie wat aangaan nie, wat toch te sê om hierdie organisasie met ander ondernemings te gaan vergelyk. So daaroor, wanneer ek 'n rekeningkundige beleid het, moet ek dit konsekwent jaar na jaar toepas. En sou daar 'n verandering in rekeningkundige beleid wees, moet ek nommer 1 die rede daarvoor aanbied, Nommer 2 moet ek my syfers, my vergelykende jare se syfers, gaan rekonstrueer, sodat ek daardie syfers ooropstel volgens my nuwe rekeningkundige beleid. En ek moet dit dan openbaar maak vir die leser van die finansiële state, sodat as hy in my huidige jaar se syfers kyk, wat op die nuwe rekeningkundige beleid opgestel is, dan moet ek vir hom syfers gee wat op dieselfde rekeningkundige beleid opgestel is in die vorige rekeningkundige tydperke, sodat ek appels en appels met mekaar kan vergelyk. Gereelde aanbieding. Dames en here, finansiële state wat na die tyd uitkom, 6 maande na die tyd is waardeloos. 'N jaar na die tyd is geheel en al waardeloos. Maar daaroor sê die algemene doel finansiële state, ek moet ten minste 1 keer 'n finansiële jaar finansiële state opstel. So my finansiële tydperk is gewoonlik 'n tydperk van 12 maande. Indien dit nie 12 maande is nie, moet daar eerstens 'n rede voor gegee word, en dan moet daar vergelykende syfers vir dieselfde tydperk in 'n vorige finansiële periode aangebied word saam met die huidige periode, sodat ek appels en appels met mekaar kan vergelyk. Nou, wanneer sal ek nie vir 12 maande 'n finansiële state opstel nie? Baie keer wanneer 'n onderneming oorgeneem word deur 'n ander onderneming, ons gaan 'n bietjie praat oor groepstaat aan die einde van die jaar, so ek het 'n houermaatskappy, die moedermaatskappy, wat dan die grootste gros aandele besit in, kom ons sê, my maatskappy, en die houermaatskappy of die moedermaatskappy, sy finansiële jaar einde is argumentsontaal by 31 December en die maatskappy wie sy aandele hulle dan koop, sy jaar einde was argumentsontaal by 31 Maart. Dan al daardie ondernemings wat dan behoort aan die houermaatskappy, die ou wat die aandele hou, almal van hulle verander dan hulle jaar eindes om by die aan te pas van die houermaatskappy. So met ander woorde, my 31 Maart gaan nou 31 Desember word. So in daardie jaar wat my aandele oorgekoop is deur hierdie moedermaatskappy, gaan ek net 9 maande resultate toon, van 1 April tot en met 31 Desember, want 31 Desember is nou my moedermaatskappy se jaar einde, en ek moet dieselfde jaar einde hê as my moedermaatskappy. So ek het 'n baie goeie rede hoekom ek doen, maar ek moet toch vir my aandeelhouers en my potensiële beleggers, onthou, hulle het nie die meerderheidse aandele in my maatskappy, hulle het nie al die aandele nie, daar is nog ander mense wat ander aandele ook het, so ek moet vir hulle gaan verduidelik, en ek moet vir die bank gaan verduidelik, en ek moet vir die ontvanger van inkomste gaan verduidelik, en my krediteure gaan verduidelik, hoekom het ek nou net 'n 9 maande finansiële jaar, en nie 12 maande nie. Die volgende een, kenmerk is wesenlikheid en samevoeging. Nou wat bepaal wesenlikheid? Die aard en die omvang van 'n item en 'n bedrag van 'n item bepaal die wesenlikheid van die item. Nou as 'n item, kom ons sê ek het 'n groot maatskappy en my uitgawes gemiddeld is hierso by, kom ons sê, duisende rande, en ewe skielik gaan ek en ek koop byvoorbeeld, wat kan ek nou koop, 'n mikrogolfpan, en die mikrogolf kos R1000, en ek vergeet om die mikrogolf in my boeke in te sit, maar my totale uitgawes is R500.000, Dames en here, gaan die 1 of 5 miljoen rand, kom ons maak het 5 miljoen rand, gaan die 1000 rand enige impak hê op my 5 miljoen rand se uitgawes? Nee, natuurlik nie. So die omvang van die bedrag is as sulks, dat dit nie 'n wesenlike item is nie.
Die aard van die item kan bepaal des die teenstaande dat het nie dalk 'n groot bedrag kan wees nie, maar kom ons sê, ek gaan ewe skielik 'n snaakse tipe van uitgawe of 'n inkomste hê. En dit is iets wat heeltemal buitengewoon is. Dit is die eerste keer in my in bestaan van die onderneming wat daardie tipe inkomste of uitgawe verdien word of aangegaan word. En dit is as sulks dat die leser wel gebruikswaarde gaan put indien ek daardie uitgawe of daardie inkomste apart gaan te boek stel. Dan moet ek dit gaan te boek stel. Alhoewel die bedrag nie so wesentlik is nie, dit gaan tog 'n impak hê op die leser se interpretasie van my finansiële state. So dan gaan die aard van die item maak dat ek dit wel gaan openbaar. Verrekening, wat beteken dit? Dit beteken geen bates of laste kan teen mekaar afgesit word in die finansiële state nie en geen inkomste en uitgawes mag teen mekaar afgesit word in die inkomste staat nie, behalwe as u vir se toelaat of daar 'n baie goeie rede voor is. Maar die algemene reël is bates word apart getoon van laste. Kom ek gee vir jou 'n voorbeeld. Kom ek koop 'n eiendom aan. Die eiendom kos 5 miljoen rand. Ek gaan en ek neem 'n verband uit by die bank vir 4 miljoen rand. Ek mag nou nie in my boeke net gaan toon eiendom 1 miljoen rand nie. 5 miljoen wat hy gekos het minus die 4 miljoen rand wat ek die bates ag wat ek die bank skuld nie. Hoekom nie? Want dames en here, my bate is nie 1 miljoen rand werd nie. My bate wat ek aangekoop het is 5 miljoen rand werd. In daai geval toon ek geen laste nie, maar ek het 'n wesenlike las van 4 miljoen rand wat ek dan nou net nêrens toon nie. Dink jy dis 'n redelike weergawe? Nee, dit is nie. Dit is absoluut, ek trek alles krom en skeef en ek mislei die gebruiker van finansiële state om te sê ek het 'n bate van 'n miljoen rand en geen laste nie. En dieselfde ding met inkomste en uitgawes. Ek mag hulle nie teen mekaar afsit nie, want as ek inkomste maak, wil ek as inkomste toon, as ek uitgawes maak, wil ek gaan kyk hoeveel uitgawes het ek aangegaan om daardie inkomste te verdien. As ek net net die inkomste wys en geen uitgawes nie, dan mislei ek ook die gebruiker, want hy weet nie eers ek het uitgawes aangegaan nie. Hoeps, maps, sê dan net inkomste. Hoopie doe, ek is verskriklik bly daaroor. Dan, 'n baie belangrike ding van IAS 1 sê, ek moet altyd vergelykende inligting toon. Ten minste 1 jaar se vergelykende syfers bedrag moet getoon word sodat ek kan vergelyk. Hoe vergelyk laas jaar se selfde periode met hierdie jaar se periode se finansiële inligting wat ek dan bekend maak. So onthou nou, ons finansiële state gaan nou altyd vergelykende inligting moet toon behalwe as die vraag vir jou sê, jy kan dit ignoreer. Goed, redelike aanbieding, ons het net so vinnig daaraan geraak. Ons sê dit vereis 'n getroue weergawe van die finansiële posisie, resultate en kontantvloei van die onderneming, as ook die effek van transaksies, gebeurtenisse, voorwaardes en al daardie goed wat 'n impak het op die elemente van die wat in die finansiële state geopenbaar word of verantwoord word. En op daardie elemente gaan dit oor die definisie van die elemente en die erkenningskriteria wat daarmee gepaard gaan. So dit gaan dan terug na die raamwerk toe. Nou, gesonde oordeel kan in die dag geleef word as my inligting waarop besluite geneem word betroubaar is. En as die inligting betroubaar is, met ander woorde voldoen aan IFRS, dan kan ek tog gesonde besluite neem, 'n goeie besluit te neem en ek kan dit gebruik om in die toekoms in sekere besluite te projekteer. So inligting moet relevant wees, dit moet betroubaar wees, dit moet vergelykbaar wees en dit moet verstaanbaar aangebied word. Ja. Wat is die komponente van die finansiële state? Nou, kom ons kyk pas hier. 'N volledige stel finansiële state bestaan uit 'n staat van finansiële posisie, staat van insolvensie, ander omvattende inkomste, vir 'n periode die staat van verandering ekwiteit, staat van kontantvloei en die aantekeninge tot die finansiële state. IAS 1 sê vir my dat alle state moet eweveel prominensie geniet. So as my staat van finansiële posisie nie te sleg lyk nie, en dit lyk dan of ek 'n ou winsie gemaak het, maar in my kontantvloei staat lyk
treurig. Dan gaan ek nie my kontantvloei staat wegsteek op bladsy 1590 en dit nog aan klein lettertjies dat niemand dit raak sien nie. Nee, almal moet eweveel prominensie geniet. Die struktuur en inhoud van finansiële state. Finansiële state moet duidelik geïdentifiseer en onderskei word van ander inligting in dieselfde publikasie. Nou wat beteken dit? Nou as jy dit doen jouself 'n guns en gaan Google bietjie 'n stel finansiële state. Gaan Google bietjie sommer Woolworths of finansiële state om mee te begin. Jy gaan kyk daarso of Naspers. Ek's lief vir Naspers. Gaan kyk bietjie daar. Hoe dik is 'n stel finansiële state? Dames en here, dit is 'n ensiklopedie van 'n dokument wat die maatskappye elke jaar uitbring wat hulle finansiële state bring. Maar daai hele ensiklopedie is daar slegs 'n gedeelte in wat die finansiële state is. So daar is 'n voorsittersverslag in, daar is 'n geologiese verslag in, daar is 'n gemeenskapsgeslag, 'n sosiale verantwoordbaarheidsverslag in. Daar is die strategie van die onderneming, dit is 'n verslag wat daar al daai tipe goed, maar dis nie finansiële state nie. Onthou finansiële state is net staat van finansiële posisie, staat van wins of verlies, ander omvattende inkomste, staat van ander ekwiteit, kontantvloei state in die aantekening. Dis al wat finansiële state is. So al daai ander dokumente wat saamgebind word, is nie deel van die finansiële state nie. En dit is hoekom hulle sê, ons moet baie duidelik vir die leser sê, waar begin my finansiële state en waar hou dit op? In hierdie dik boek van inligting wat aan die leser gegee word. Nou wat moet daar verskyn? Die naam van die verslagdoeningsentiteit. Nou, die tweede ding is of die finansiële state slegs die individuele entiteit of die groep entiteite gaan toon. Nou kom ons kyk byvoorbeeld weer eens na Naspers. Naspers het 'n sweterhuil ondernemings in hulle staal. Nou die gekonsolideerde state van Naspers, daar moet staan Naspers gekonsolideerd en dit beteken dis Naspers met al sy filiale, al die maatskappye in wie hy aandele het, sy gedeelte van hulle winste wat om toekom, dit word alles saamgegooi in een pot en dis gekonsolideerd. Maar kom ons kyk, MultiChoice is 'n Naspers ondernemer. Takealot is 'n Naspers onderneming. So wanneer ek net na Takealot se state gaan kyk, wil ek nie Naspers sien nie. Ek wil net Takealot sien. So daaroor moet dit duidelik wees as ek na Naspers in totaliteit kyk, dat dit gekonsolideerd is, of as ek na Naspers kyk wat net 'n beleggingsmaatskappy is, dan gaan dit net oor die beleggingsmaatskappy gedeelte. So jy moet baie seker maak dat jy vir die leser aandui waarna kyk hy. Kyk hy net na die individuele entiteit, die Naspers beleggingsmaatskappy, of kyk hy na Naspers gekonsolideerd, wat Naspers en al sy filiale se resultate sal insluit. Baie belangrik is die datum van die staat van finansiële posisie en of die periode wat gedek is. So die datum van die staat van finansiële posisie is soos op jaareinde. Die periode wat gedek word is in die staat van wins of verlies en ander omvattende inkomste, so dit is vir die finansiële jaar geëindig, soos en so. Baie belangrik die geldeenheid waarin die state aangedui word. Is dit rande? Is dit dollars? Is dit euros? Naspers byvoorbeeld se state word in US dollars aangebied. So dames en here, as ek die leser is, daar is 'n hinkse verskil tussen 1 rand en 1 US dollar. So dit is hoekom dit baie belangrik is dat die geldeenheid waarin die state is, voorberei is aangedui word, sodat ek as leser daarom weet wat is dit daar praat van 100 rand is dit niks, maar as ek praat van 100 dollar dan begin dit al 'n bietjie vir my die moeite werd raak. Die vlak van afronding wat gebruik is. Dan as jy gaan kyk na die banke se finansiële state, gaan kyk na Naspers weer eens finansiële state. Jy weet jy spraak hier van biljoene, biljoene, biljoene rande. Nou biljoene, biljoene rande. Yes, as ek 'n leser is, wil ek nie sien 1 2 3 spasietjie 4 5 6 spasietjie 7 8 9 spasietjie 4 5 9 spasietjie 4. Nee, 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 nee. Dan doen ek dit in biljoene rande, want dit maak sin. Of miljoene rande of honderde duisende rande afhangende van hoe groot die onderneming is. So as ek tot op die naaste rand werk, dan is dit net 'n R. As ek werk tot die naaste duisend rand, dan is dit 'n R met 3 nulle.
afkappingstekentjie en 'n S. As ek werk in die laaste miljoene, dan skryf ek R met 'n klein lettertjie M, dan weet ek is miljoen daar. So gaan ek daar met ek vir die leser 'n aanduiding gee, wat is die vlak van afronding wat ek in my finansiële state gebruik. Die staat van finansiële posisie. Dit toon bedryfs en nie bedryfsitems apart of te toon dit in die volgorde van likwiditeit. Nou as jy dink aan bates in staat van finansiële posisie, wat toon ons eerste? Nie bedryfsbates, nê? Hoekom? Nie bedryfsbates is heeltemal so likwid soos 'n bedryfsbate nie. Want onder nie bedryfsbates toon ons bedryfsbates. So ons toon bedryfs en nie bedryfsbates apart, maar 'n bedryfsbate tradisioneel is 'n baie meer likwiede bate. Wat beteken likwiede bate? Beteken ek sit hom maklik in kontant om. Dink aan debiteure. Dit is so likwied amper soos môre die hele dag, dit behoort nie langer as 45 dae te vat om my geld te kry nie. Dink aan voorraad. Wel, selfde storie daar. As jy jou voorraad op jou rakke begin rond staan, dan het jy probleme want dan gaan jy nie wins maak nie. So 'n voorraad se item wat ek wil koop en verkoop en koop en verkoop baie likwied. Wat is 'n bedryfsbate? En hier moet jy die definisie ken. Dit verwag om gerealiseer te word of is bedoel om verkoop te word of gebruik te word in die onderneming se normale bedryfsiklus. 'n Bedryfsiklus is 'n normale koop en verkoop aktiwiteite, nê. Dit word hoofsaaklik vir handel dryfdoeleindes gehou. So word gehou om verkoop te word sodat ek weer kan koop as ek weer kan verkoop. En daar word verwag om binne 12 maande dit in kontant om te sit. En natuurlik kontant ekwivalente, onthou nog die eerste semester se werk, dit word ook getoon as 'n bedryfsbate. Enige bate wat nie aan hierdie definisie voldoen nie, word as 'n nie bedryfsbate geklassifiseer. Wat is 'n bedryfslas dan? Nou bedryfsbate is min bedryfslaste. Wat is dit? Bedryfskapitaal. Waar toon ons dit? Onder die bedryfsbates en bedryfslaste komponent in die staat van finansiële posisie. 'n Bedryfslas word verwag om vereffend te word in die entiteit se normale bedryfsiklus. Met ander woorde, 'n normale bedryfsiklus is hoe lank dit vat vandat ek 'n item aankoop dat hy verkoop word en ek my geld inkry. Dis 'n bedryfsiklus. Dit word hoofsaaklik vir handeldryfdoeleindes gehou, so my koop en verkoop aktiwiteit. Daar word verwag om binne 12 maande dat daardie ding vereffen of 'n kontant vereffen gaan word, met ander woorde, die kontantvloei sal plaasvind. En 'n entiteit het nie 'n onvoorwaardelike reg om die vereffening daarvan uit te stel vir langer as 12 maande nie. Met ander woorde, as ek 'n lening van 'n krediteur kry en hy sê vir my, "Oké, ek kan my oor 2 jaar eers betaal," dan voldoen hy nie meer aan 'n bedryfslas nie, want dan het ek dit uitgestel vir 'n periode langer as 12 maande. As 'n las nie aan hierdie kriteria voldoen nie, dan word hy as 'n nie bedryfslas geklassifiseer. Nou, dames en here, hier word daar wel 'n verwysing na IAS 1 en die paragrawe gedoen, maar dit is regtig nie nodig dat jy daarna gaan kyk nie. Jy sal sien as ons verder gaan, ek het op die foonie vir jou 'n stel illustratiewe finansiële state opgenaai wat IAS aan voldoen. Jy moet daardie illustratiewe stel finansiële state uit jou kop uit gaan leer en ken en jy moet seker maak jy kan enige stel state opstel soos wat daardie state lyk. Nou hierdie is 'n dingetjie wat hulle noem kreatiewe rekeningkunde of creative accounting en dit is uit soos koekies in die wese. As verstaan julle vir my baie mooi. Dit is hoe 'n Steinhoff ontstaan het. Dit is hoe Tongaat in daardie tipe ondernemings in die moeilikheid inbeland het. Julle 2 en 2 was in sy lewe nog nooit 5 nie. En ek gaan nie daardie 2 en 2 wat eintlik 4 is rap dat hy lyk soos 'n 5 nie. So daar is nie in jou woordeskat 'n woord soos kreatiewe rekeningkunde of creative accounting nie. Nooit, nooit, nooit as 'n nummer nie. Want as jy skelm wil wees, dan verander jy jou van na Gupta toe. En dan weet ons almal met wie ons deel. So dames en here, en dit is dan ook nie al die Guptas nie, is net daai Guptaatjies wat ons gehad het wat daarom so verskriklik skelm was. So moenie creative accounting eers aan dink ooit in der ewigheid ooit in jou lewe nie.